Nou ja, ek groet in die mooie naam van Jezus. In lesing 282, jylle sal nie glo nie, maar is so wonderlik voorbereid vir jylle hierdie lesing. Hy is al gebeginne, dat ek nou net my berings achter mekaar kry, meer as 24 uur terug, is hy al gebegin, gister. Ek het gister myself te baie kom sit, ek wil 'n bietjie lê personeel, die mense wat hoor, na buite. So hierdie lesing, ons moes nou al 'n paar ander gedoen het. Toe rak is eers 'n paar goed hier reg, toe met personeel, toe met dit. So, ek bied hierdie lesing, ek het hom vanoggend twee keer begin, met die liefde van die Here vir julle. OK. Studente hier, as ek praat van skrifgedeelte, skryf jy hom net neer. Studente by die huis, luister na die opdrag. En hy sal kom net so skielik in die middel. Vandag sal daar maklik 12 opdragte wees. Mens weet nie. Om ons kyk. Ek scan het gauw, Handelinge 3. Omdat ek nou heeltyd gepraat het, weet ek nou nie wat het jy gepraat nie. Maar kom ons praat om gauw. Petrus en Johannes kom by die verlamde en hulle kyk hom in die oë en hulle sê goud en silwer het ons nie, maar wat is uit Gees vir jou Jesus Christus staan op 'n loop in die ou loop. Nou ek gaan nou net so 'n bietjie scan. God soek weer pastore en evangeliste wat mense uit reistoele laat opstaan. Het die Here gestop om wonderwerke te doen? Nee, die pastore en die evangeliste het gestop om te bid. Ek sit in die week met 'n paartjie. En dit was my eintlik mooi. En hulle sê, hulle is in die bediening, 2-3 jaar. En hulle sê, toe hulle nou, vir 2-3 weke, tyd met God spandeer. Toe praat die Here met hulle. Ina. Hoeveel, as ons by die hemel aankom, wil God nie eintlik met ons gedoen het nie. Maar omdat ons nie tyd spandeer, het gebeur het nie. Ek laaf my tyd met God. Ek raak sommer omgekrap as iemand daar by my kom in die tyd van God. Because he is God. Ek wil dit nie omruil sy tyd nie. Jy kan nie werk vir God as jy nie tyd spandeer saam met hom. Praat van elke dag. As jy in die bediening is, moet jy ten minste 1-2 ure per dag voor die Here sit. En met hom gesels. OK. Kom ons gaan aan. Petrus kom voor die Joodse raad. Nou ek wil net in ons dag praat en sê, die tyd dat in Suid-Afrika mense nou voor 'n raad gaan beginne kom vir die evangelie, is nou hier. Ja, 30 jaar terug is ek al in die polisie gesê deur 'n kolonel, na my bekering, ek mag tussen 8 en 4 nie oor Jesus praat. Dit was vervolging. Jy was 'n paar keer, vir my die interessantste ding is mense in 'n bediening by 'n kerk, wat sê die kerkraad vir die pastoor, hy mag geen uitreiking doen nie. Ek praat nou nie, as hy geroep is om Sondag te preek, dan moet hy nou seker sy Sondag daar wees, maar jy kry kerke waar die pastoor vir die kerkraad toestemming moet gaan vra, om deur die week, twee dae uit te reik, siele te gaan wen buite. As jy in so 'n kerk sit, en jy is op so 'n kerkraad, wie is jy, dat die dienaar wat reeds voluit vir God moet werk, moet vir jou toestemming vra om siele te gaan wen? Dis arrogant verby. Ek dank God, ek was nog nooit in daai systeem nie. En ek dank God, dat ons nou kan in 'n kar spring en siele gaan wen. En ek hoef nie 6 maande eers meetings te hou nie. Daar's kerke wat 'n jaar lank meeting hou, om dan een aand uit te gaan op straat. Wat is fout? What is wrong? Daar's een groot krisis in die kerk. A big crisis in church. Gemaksigtigheid. Sit dit op julle Facebooke. Dis 'n opdrag. Al die studente moet dit op hulle Facebook sit.
En as jy sê jy het nie 'n Facebookie, wil ek al by hierdie tyd stuur vir my terug. Hoekom het jy nie 'n Facebookie? So jy stuur vir my op. Hoekom het jy dit op? Sê my stuur dit terug. Hoekom het jy nie een nie? En moenie vir my die antwoord gee want dit is sonde nie. AI is ook sonde, maar jy gebruik 'n computer waar AI in is. Jy kan het tot eer van God gebruik. Een motorkar kan ook sonde wees. Maar jy gebruik het tot eer van God. Oké, okay. So, een kind van God moet alle middelen aanwend. Ek het my delp by party wat nie op Facebook is. Hulle hardloop weg vir iets. Jy kan mos daar op wees, al plaas jy net elke dag Bybelversies. Jy hoef niks verder te gaan kykie. Jy kan net elke dag een Bybelversie sit. Gebruik alle middelen tot je voordeel. Nou die opdracht is, jy kan hom in Engels ook doen. The big crisis in church today is comfortable. Wat? Hoe spreek jy my? Comfortable. Comfortability. Sê, ek praat dit soos Amerikaner baie vinnig. Comfortability. Okay. Is gemaksigtigheid. Dis nou as jy nie weet hoe pas die letters achter mekaar. Dan sê jy hom so vinnig. Comfortability. Okay. Die groot krisis vandag is gemaksigtigheid. Ek wil hê julle moet hom onder hashtag rooie straus, want het voel ek is deel van die. Okay. Ek dink tog ander sendelinge dit gesê. Maar okay. As jy intussen nie een Facebook het, maak jy een oop en jy sit dit al. Baie dankie. As iemand by jou strui op Facebook, dan bly jy net stil. As iemand een vraag, type vraag, aanval, maar is met een vraag, dan help jy hom reg. Oké. Okay. Maar by party mense, stop jy net om te antwoord. Moe nie jy worry nie, die ander mense sal ook sien, die ouwe so dom soos gras. Jy antwoord net die party nie. Kyk, wil hom net sê, ek het die week, gaan die EFF, hulle 10de jaar herdenking vier. Ek, as daar nog iemand het klag gemaakt het, denk ek, gaan ek by môre het klag maak, oor die beest wat hulle so vastklem en so wreed sny, beginne sny. Jy skiet die beest dood, jy mors nie so nie. Geen mens, nie eers Julius Malema die reg, om diere te martel. Nou, daai is een demoniese ding, om bloed te stort so en te martel. Dan wil ek net noem, ek het hulle aangebied, 4 ton meel, om vir hulle te saai. Waarop staan, Jesus is the answer. Ek het net versoek, ek soek 10 minute op die ding. Ek sien dat hulle deputee het my gisteraand gebel, en ek ons hoop dit gaan deur. As dit nie deur gaan nie, dan het ons geprobeer. Ok, ek sien nie, het hy my weer gebel. Meneer Nysier Paulsen, Paulsen. Ek sal hom nou net terugbel. So, wat wil ek deur dit vir julle sê? You cannot take the light to the light. You take light to the darkness. Hoekom loop as jy deur die dag met flitser rond? En in die aansit is vir ons doeke oor ons kop. Hoekom? Hoekom sit ons in die aand hoede op ons kop? En ons loop deur die dag met flitser rond. Kyk, dis jou volgende opdrag. Skryf vir my 'n halwe A4 bladsy. Hoekom loop ons in die aand met flitser en nie deur die dag? En hoekom loop ons in die dag met die hoed op die kop en nie in die aand? Kyk, jy kan hom vergeestelik of jy kan net 'n wetenskaplike feit skryf. That is why you must take Jesus the light to the darkness. And that is why there's too much churches in South Africa preach every Sunday, ons is dik gepreek. Wonderlik wat julle doen kerke, dankie. Julle kan nie nou toemaak oor die stelling nie. Party mense sê net, daar is baie kerke. Ek vra ek moet hulle toemaak. Nee, nou weet hy nie. So die pastoor moet nou toesluit en toemaak. Party mense kan uitlatings maak wat hulle nie aan dink wat hulle sê nie. Ek het 30 jaar terug gepreek. Waarom nog 'n kerk bou? Stop met bouwerij, daar is genoeg plekke. Tot ek by my sinne gekom het en die Here my opdrag gegee het om te bou. Pas op uitspraakies.
wat jy net sê, wat jy wil sê. Amen. Ok, kom ons gaan so 'n bietjie aan. Dan wil ek ook nou nog 'n opdrag. Gaan Google, YouTube, samenswering. Samenswering. Al die buitestudente, is 15 minute lang. Kyk om deur en skryf my A4, wat lei jy daarby af? Samenswering. Hierdie samenswering gaan oor waar Satan, en dit is iets wat School of Fire gemaak het, en nie uit acteurs uit, en ek dink dit is uitstekend gemaakt. Ek het dit die week nou weer vir die eerste keer na die jare gekyk, en so geniet tot die advertensiekie van Manna. Julle kan nog steeds Manna bestel, dis mense wat ook vir ons ondersteun. Ek wil sommer sê, die Manna mense, die Here het hulle uit die boom uit, sekere pele gegee, wat werk vir alle middele, vir baie middele. So, jy gaan daar ook advertensie sien, by samenswering. En die advertensie is ook deur studente gemaakt. En toe ek die klomp nou weer sien, toe moet ek sê, dat ek hulle nog al baie verlang. So die ou studente moet so 'n bietjie bel. Maar, Johan Nel speel Lucifer. Ons het geweldig gebid en gevas voor hierdie ding. Dat hierdie goed nie op hulle uitgespeel spreek word nie. En hulle het so goed gespeel, tot Philip met sy lang hare en almal het uitstekend gespeel. En ek wil hê julle moet dit kyk en op 'n A4 vir my skryf. En dan wil ek hê julle moet hierdie tool gebruik in die toekoms. Gaan speel hom by kerke, want jy het so baie om daarna te praat. So gaan doen dit met 'n geruste hart. OK, dis die ander opdrag. Kom ons gaan 'n bietjie aan. Ons beweeg nou in 'n tyd in wat ons voor die raad gaan wees. En ek wil vandag afkondig, hy is nog nie uit hierdie seminarie, hy is nog net op my lippe, hy is nog nie, hy is een keer neergeskryf, net die woord. Die kerk, eindelijk sal hy seker so wees, die slang en duif kerk. Dit sal die seminaarse naam wees. En ek wil hy julle moet uitvind, in die begin gaan ek vra dat mense hier naartoe kom, kom kuier sommer vir ons, en dan gaan ons dit hier aanbied, en dan gaan ons dit op YouTube gooi. So wanneer, jy kan so oor 6 maande, 8 maande van dit hierdie verskyn het, kan jy om beginne soek op YouTube, en sal hy daar wees. Die slang en duif kerk, dit gaan jou help, waar ons nou trek, met die huidige omstandighede. Maar as God nie met die volgende verkiesing, wedergebore christene gaan insit. Ek sê eintlik verkeerd. As die mensdom nie gaan gehoorsaam wees aan God, en vir wedergebore christene gaan stem nie, het ons big time groot moeilikheid. Groot moeilikheid. Ek noem ook sommer net, dat die mense daar buite weet, tot hier by School of Fire, ek was nog altyd met Christen politiek doenig, maar stig ek, ek het gister daar moe vergadering gehou, ons stig 'n politieke kantoor. Mense sal sê, rooi is van die politiek, hoor gou jy, kind van God, ons land lyk so, en ons moet miskien ondergrondse kerk hou, in China, as daar 'n Christenpartij was, en die Christene het vir die Christenpartij gestem, was daar nie vandag ondergrondse kerke nie. Maar dit is omdat die Christen sê, moenie gaan stem nie, pastoor, jammer, ek moet beledigend wees, maar as jy ooit so iets spreek, as jy verskriklik onnozel, jy lees die Bybel, as jy sê, moenie gaan stem nie, as daar nie 'n Christenpartij is, dan kan jy nie gaan stem nie, want jy kan nie vir abortie stem nie, jy kan nie vir dit stem nie, maar as daar in jou wijk, 'n Christenpartij staan, dan is dit jou plig om te gaan stem. En dit is 'n slag die plig van 'n pastoor om van die kansel af te sê, ondersteun die ACDP of ondersteun die CDP of ondersteun, ek weet nie wat is alles Christenpartij nie. Dit is 'n slag die VIP, Voice in Parliament, dit is 'n slag belangrik om te sê, ondersteun Christenpartije. Misschien moet ons nie besluit wat Christenpartij. Maar dan is bijvoorbeeld Christenpartije wat ook ander dinge doen, voorvadergees aanbidding. So ek wil vra dat ons as kinders van God betrokke raak in die politiek. Dis 'n ander ding.
Nog 'n opdrag. Skryf my 'n halwe A4 bladsy tot 'n A4 bladsy, nie meer. Hoekom dink jy moet 'n kind van die Here in politiek betrokke wees? Nou dadelik, hoor pastoor, jy hoef nou nie te gaan staan op 'n plakkaat dat hulle vir jou stem nie. Wat jy wel kan doen, jy kan die telefoon optel. Sê, wat is die nommer van die ANC-DP of die VIP of die CDP of wat ook al? Christenpartij. Middag, wie ek is pastoor so en so, het julle 'n bekwame persoon om, moet nou nie vir 'n party sê nie. Kan julle by ons kerk 'n praatjie kom gee? Hoe werk Christenpolitiek? Of kan julle bel en sê, julle betaal seker ry op en af. En toe daai mense verkondig Jesus, die Christenpartij. Kan ek 'n R500 vir julle inbetaal? 20 jaar wat ek betrokke was by Christenpolitieke onderheen, weet ek van een kerk, twee, saam met ons, wat vir 'n politieke partij, Christenpartij, geld geskee. Net van twee. Kan ek vir jou sê, ek ontmoet laas week, hulle was saam met my in Bloemfontein, vir Steve Swart, jare nou in die parlement, wedergebore man by die Christenpartij. Hierdie ou het veroorsaak dat ons nog nie ondergronds is vandag. Met baie wat hulle teestaan. As ek daai naam noem, Steve Swart, sal die meeste Christene hom nie ken nie. Hoekom nie? Want hulle kyk nie nuus nie. Hulle raak nie betrokke nie. Hulle bel nie 'n Christenpartij en sê, wat is julle name van julle mense in die parlement? Ek wil vir julle bid. Jy hoef nie te gaan staan nie, pastoor, maar jy kan 'n bietjie betrokke raak. Ek wil nie hoor eendag van 'n school of fire, pastoor, wat nie betrokke was nie. Moet jy by die ANC en DA, nee, jy kan nie by die duivel betrokke wees nie. Daar was 'n geval in die Bybel, waar 'n ou betrokke was by 'n ongoddelike party, maar toe raak het 'n goddelike party. Daniel. Dit was die koning, en Daniel was een van die drie hoofministers. So was Daniel in politiek. Ja, hoe dit beginne, van groente eet en water drink, en die wyn en goed reject. Dis waar het beginne. En drie keer op 'n dag bid, en toe kies God om in. Ek is so ingekies. Ek het nog gery by Appington, toe bel hulle party my, toe sê hulle vir my, kan ons jou op die lys sit? Toe sê ek ja, toe ek weer sien is ek nommer 1 en toe sê ek in, vir 10 jaar. Hoor gou mooi, deur bid, van julle is natuurlik geroep voltyds, om daar te wees, maar as jy gaan vir die pay, dan is dit ook alweer 'n groot fout, is die enige ou wat moet gaan nie. So, kinders van die Here, wat jy, by die, jy het nou jou vraag oor politiek, wie was David? As ek sê David was die president in die land, is ek verkeerd. Wat is 'n leier, wat is 'n koning daarbo, in die landse hoof? Is 'n president, of 'n prime minister, wat ons hom noem in die land. Saul, wat was hy? En Samuel? Nee, Samuel was die kerk. En die kerk het met Saul gaan praat. Die kerk moet gaan praat met die politiek. Dis hoe jy kan betrokke wees, pastoor. Maar nie onttrek nie. En dan wil ek sommer sê, as jy betrokke is met 'n onheilige party, terwyl daar Christenpartye is, dan is jy boos. As daar geen Christenpartye is nie, en jy kan nie 'n Christenpartye begin nie, dan kan jy ingaan in 'n party en as wedergeborene 'n fight opsit. Dis al, soos David. Ag Daniel. Okay. Nou is David 'n godsman dan in politiek was, het hy sondig gedoen. Politiek is vuil. Nee man, jou gedagtes is vuil. Politiek staan in die Afrikaans verklarende woordeboek om 'n land Christelik te regeer. Ag, om 'n land staatkundig te regeer. So wat is Christelike politiek? Om 'n land Christelik staatkundig te regeer. As niks vuil nie, is sekere politieke tikuste wat vuil is. Ek en jy moet dit verander. Ek hoop hierdie kort praatjie gaan veroorsaak en julle kan my ook kontak. Ek voel ek het 'n groot rol nog daar te speel. Okay.
Dan kom ons gaan 'n bietjie aan. Kom ons kyk gou Handelinge 5 vanaf vers 38. En nou sê ek vir julle, bly af van hierdie manne en laat hulle staan. Want as hierdie voorneme of hierdie werk uit mense is, sal dit vernietig word. Maar as dit uit God is, kan julle dit nie vernietig nie. Dat dit nie miskien bevind word dat julle self teen God gestry het nie. Daar is die vrug en die oes. As iemand 'n werk begin, 'n bediening, en dit bly staan, is dit van God. As dit nie bly staan nie, het jy verkeerd geluister. Het ek al verkeerde bedienings begin? Ja. Ek het al. Ek gaan nie sê, omdat ek geluister het, omdat ek te vroeg begin het, nie die regte hande gehad nie. Kan ek sê, God laat val nooit, as hy iets gesê het nie. Kan daar fout kom by die bediening? Ja. Mense kan skade maak? Ja. Maar God gaan weer aangaan. Ok. Prys die Here. Ons te Weskus bediening gehad, wat 'n ou baie strooi aangejaag het. Baie skade gedoen. Ons was voor laas week weer in die Weskus. Ons bediening gaan aan. Ons het mense daar wat aangaan. So, die Here vat net 'n ander manier. Maar hy gaan aan. God het jou nie nodig as jy hom teleurstel nie. Kom ons gaan aan. Handelinge 7. Kom ons kyk gou. Nee. Kom ons kyk gou Handelinge 6. En in die dae toe die disippels vermeerder het, het daar 'n murmurering ontstaan van die Grieks van die Grieksprekende Jode teen die Hebreërs omdat hulle weduwees in die daglike versorging oor die hoof gesien is. En die 12 van die menigte van die disippels byeengeroep en gesê, dis nie reg dat ons die woord van God nalaat om die tafels te bedien nie. Kyk dan uit broeders na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel, maar ons sal volhard in die gebed en die bediening van die woord. Net interessant, oor die tafels. Dis om goed reg te pak, goed reg te maak, nagmaal voor te berei, alles. Een van die wat hulle gekies het, sy naam was Stefanus. Baie mense sal gedink het, ek het nou 'n ou soft jobbie gekry. Nee, ek het nou 'n soft jobbie gekry, om oor die tafels aangestel te word. Die eerste martelaar in die Christendom was Stefanus. Hy was oor hierdie tafels aangestel en hy is doodgegooi met klippe. Moet nooit dink jy het 'n klein jobbietjie nie. Kom ons gaan praat 'n bietjie verder. Terwyl Stefanus doodgegooi word met klippe, sien hy die hemel geopen. En hy sien God in die hemel. En hy sien Jesus staan aan die regterhand van God. Kyk, ek wil so 'n bietjie net hier plaas laat 'n bietjie 'n vraagie vra. So, wees net met my geduldig, maar dit moet op kamera wees. Ok, Sinikse Boetie, wat het gebeur, wat het Stefanus gesien? Ja. Ok, Anuska, wat het Stefanus gesien verder? Ulisi, wat het Stefanus verder gesien? Ok. Kom ons gaan aan. Stefanus sien die hemel geopen en Jesus staan langs die regterhand van God. Nou toe Jesus opvaar in Handelinge, toe het hy gaan sit aan die regterhand van God. En ek wil hê julle moet dit asseblief neerskryf. Weer 'n opdrag. 'n Halwe A4. Toe Jesus opvaar hemel, toe gaan sit hy aan die regterhand van God. Toe Stefanus doodgegooi word met klippe, toe sien hy Jesus staan aan die regterhand van God. Daar's 'n verskil as ons twee foto's vat. Jesus sit by God en Jesus staan by God. Wat
beteken die twee verschillende voorstellen? Of prentjies? Moet je even mijn A4 schrijven. Oké. Okay. Wanneer een martelaar sterft, staan Jezus op. En hij salueer hem. Hij geeft hem eer. Wanneer jij op aarde vervolgd wordt, gee Jezus voor je om, hij ziet het. Wanneer jij gevloekt wordt, hij ziet het. Hij krijgt jou jammer. Hij geeft je om. Wanneer jij die dag sterft voor je evangelie of in je hoofd staan, dan staan hij op. Is dit niet een van die beste goed in die leven? Is geen generaal nou in Zuid-Afrika wat voor een van mij of jou zal opstaan? Nie. Ons is te laag vir hulle. Is geen minister in hierdie land of die president wat voor ons gaan opstaan. Jezus, die Seun van God, staan voor mij en jou op. Dan kijk je net zo, hy sal leer. Is dit niet amazing om dit te weten? Kom eens gaan aan. Handelinge 8 is nogal baie belangrijk oor die tovenaar. En hierdie ou loop achter hulle aan. Die is daar, wordt sommer in die sonndagskool al toverboekies vir kinders gegee met toverstaffies en goedjies in. En dis al tovergoed. Waar is die pastore wat nog opstaan toen toverij? Want Openbaring 21 vers 8 sê, dat tovenaars en toverij gaan nie in die hemel nie. Daarom is ek totaal teen voorstellings ook van toverij. Kyk. Maar hij loopt al achter hem aan. En toen bekeer die tovenaar. Hier is nou Nieuwe Testament. Ik wil gauw vir julle iets vertellen. Kom ons vat nou vir Ray. Hij was een tovenaar. Ray bekeer. En hier loop hy nou saam met my en ons bid vir die mense. Handelinge 8. Vanaf vers 13. En Simon, dat is nou die tovenaar, het ook self gelovig geword, en nadat hy gedoop is, by Filippus geblei, en hy was verbaas toe hy die tekens en die groot kragte sien wat gebeur. Hoor gou mooi, hy loop een pad met hierdie ou, hy bekeer van sy towery, en ons kan sê in vandagse lewe, hy bekeer van tik, hy bekeer van heroïne, en dan sien studente by School of Fire skielik die wonderwerke, en het vat weer hulle mind. In plaats van groei, sak hulle terug. Hoor gou wat gebeur met Simon. En toe die apostel in Jerusalem hoor dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle Petrus en Johannes na hulle gestuur. En so gaat hulle aan. 17. En hulle het toe die hande opgelê en die Heilige Gees ontvang. En 18, vers 18. En toe Simon sien dat deur die handoplegging van die apostels die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied. Hoor gou mooi. School gegaan by hulle. Hy het gehoor, hierdie goed is Godse gawes. Hy het al hierdie goed geweet, Simon. Hy het geleer by Petrus hulle. Hy het bekeer en is gedoop. En toe hy sien die wonderwerke, bied hy geld aan. Hy wil het ook doen. Wat gebeur baie keer hier by ons? In hulle tweede en derde jaar, die duivel kom bied iets in jou oor aan. En jy raak rebels. Simon het dit geraak. Kom ons kyk hoe behandel Petrus iemand as hy die hoof van the Miracle Place sou gewees het. Of School of Fire. Petrus sit dan seker met Simon en sê, Simonkie, luister nie, ons het mos nou hom al vir jou gesê. Kyk, hy moet mos gentle wees met Simon. En vir hom sê, dis dan Nuwe Testament. En sê, Simon, jy kan nie geld vir Godse gawes aanbied nie. Of het Petrus daarom nou al hierdie goed vertel, en sien hy nie meer die nodigheid. Ek kon kyk wat sê Petrus. En hy het vir hulle geld aangebied, vers 19, en gesê, gee aan my ook hierdie mag, sodat elkeen wat ek die hande oplei, die Heilige Gees kan ontvang. Regtig, ek dink Petrus kan met hom sit en sê, kom verduidelik jou net weer die stelling. Hoor wat sê Petrus. Maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. As ek vir 'n student sê, wat wil
Nou kyk sy my nou terug. Amper sê ek wil vroeër waai. Nou nie op jou wat wil sê mag dit wat ons in jou ingeplant het saam met jou vergaan. Dan gaan almal sê kyk hoe vervloek rooi is hulle. Ek wil nie pastoor met die goed begin doen nie. Dit is op uiterste noodzakelijkheid wat Petrus dit doen. Hoor wat sê? Maar Petrus sê van mag jou geld saam met jou vergaan omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. Jy het geen deel. Hoor wat sê Petrus gaan aan. Of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou en bid God, nou hoor nou mooi. Ons sê ons almal word vergewe elke keer. Hoor hier, jy mag hier die Heilige Gees te nakom nie. Sê dit vroeger in Matteus in God nie, dan word jy nie vergewe nie. Hoor wat sê Petrus van. Bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou en bid God of die gedagte van jou hart jou miskien vergewe mag word. Want ek sien dat jy in 'n gal van bitterheid en bande van ongeregtigheid is. Hierdie oud een foutjie gemaak terwyl hy leer by hulle. Petrus sê vir hom, jy is in 'n gal van bitterheid en bande. Want Petrus kon in die dimensie sien met demone ook. Ek en jy, waar is die genade? Ek sien hier in die Nuwe Testament die ander type pastoor, pastoor Petrus. Ek sien dat as die Grand Kerke hom beroep het, hom nie sal gevat het nie. Want hy gaan nie met die kerkraad gespeel het nie. Ek wil net hê, ons moet dit net bedink. Ons moet nie so nou elke dag allemaal antwoord nie. Petrus doen dit ookie. Maar ons moet so bietjie dink, dis Nuwe Testament. Een man wat nou net bekeer het, hy het hom opgelei, kyk hoe word hy scherp aangespreek. Weeg het op met genade en goed. Ek glo julle ontvang wat ek geestelik wil vir julle deurbring. Maar hoor wat sê Simon, maar Simon het geantwoord. Bid julle tot die Here vir my, sodat niks van wat julle gesê het oor my mag kom nie. Dan sê hulle nou nie verder nie, maar ek glo toe sê Petrus. Ok, ek sien jy het maniere, kom ek bid vir jou. Nee? Kom julle agter die prentjie, ons lees net so deur die Nuwe Testament. Hier's gebeure wat gebeur, wat by School of Fire gebeur. Petrus en Paulus het ook gaan sit by tye en dan het hulle meetings gehad, al tot opgegaan in Jerusalem. Nou mense het toe gesê, nou moet ons saam praat. Ons kom nou daarby. Wat moet ons vir die nuwe Christene sê? Toe besluit hulle, sê net vir hulle, hulle moenie offerkos eet nie, hulle moenie oreer nie. Nou is nog iets, ons kom nou daarby. Dis is in ons daar. As ek een ou by die Here kry, sê ek van, ok, stop nou net eers met drank, rook en saambly en goed. Ons kan later by die ander goed kom. Want hulle sê self, moet hulle nie nou lyn met alles nie. En dit is my nogal mooi, dat jy partykeer by iemand kan kom wat jy die pad mee loop en sê, ok, hou nou net gou op drink. Ons praat volgende week oor jou rokery. Maar hou nou net op drink, want dit krap jou heel om. As iemand hier by School of Fire kom, sê ek, ok, kom los nou net die dwelings. Ok, gebruik nou maar jou depressiepil, al stem ek hier saam, ons doen dit hier so. Maar gaan nou maar aan eers. Nee, dis wat hulle ook gedoen het. Precies, jy moet die Bybel lees en laat jy vir jou prentjie skep. Daarom beveel ek aan dat almal Israel toe gaan. Wie was nog nie? Wie is al in Israel gewees? Daarom beveel ek aan dat almal Israel toe gaan. Want as jy op die boot is, jy daar loop, vou dit hierdie goed vir jou op. Nou kom ons doen net hierdie klaar. Handelinge 8 vanaf vers 26 tot vers 40 is 'n opdrag. Handelinge 8 vanaf vers 26 tot vers 40. Jy moet hom deurlees. Jy moet vir my wys wat se vertaling het jy gebruik of dit noem. Dan moet jy 'n kort preekie opstel oor doop. Hieruit. En dan as jy 'n vertaling gebruik wat vers 37 nie in het, dan kry jy vir jou vertaling wat hom in het. En dan kyk jy na vers 37, hoekom is hy nie in nie? Want dit is 'n key 1.
Okay. Dankie.